and sodium lies. For the status quo, je moest mijn beker wees. Mijn wijn, mijn brood, mijn fris. Je wat nachtmaal was. Angst is laster nou. Ik moet die waarheid weer. God weet van voor of leer. Het is alsof die aarde voor een oomblik gaan stilstaan wanneer Steen Reinier en die groot liefde van sy lewe, sy kitaar, saam op die verhoog verskyn. Vanaf die openingsklanke van sy liedjies, dwars deur die intense vertolking van sy storielyne, tot en met die sluitklanke, resoneer sy unieke stem nog lank deur jou murg, lank nadat die gordyne reeds gesak het. Baie welkom by ons, Steen. Dankie, Francis. Steen, dit is in alle eerlikheid wel vir my persoonlik, staan jou natuurlike talent en jou stem kop en skouers uit bo die res. Jy was al veronderstel om die verhoogplanke buite Afrika en selfs in ander kontinente dun te trap. Dit het nog nie alles gebeur nie. Watter faktore het jou verhoed? Soos hulle sê, seks, drugs en rock and roll. Drugs was 'n groot ding in my lewe. Van jong ouderdom af. Verkeerde besluite en besluite is belangrik. Ek dink met 'n nugter kop sal jy obviously beter besluite neem. Steen, waar het die keerpunt in jou lewe gekom? En is dit 'n proses of is dit 'n ligskakelaar? Dit is definitief nie 'n ligskakelaar nie. Daar's nie 'n begin in dit nie en daar's ook nie 'n einde in dit nie. Ek meen ek's nog elke dag lus vir drink. Ek's elke dag lus vir hero. Maar dis daai keuse wat jy maak om dag vir dag. Theo Kraus het vir my gesê, my broer, vat dit net dag vir dag, verstaan. Want as al jy dit gaan wen. Ek dink jy het al die teemde in jou kas, al 'n stapel teemde wat die stories vertel en ek dink jy het baie letsels en dalk nog vir dit plek deur die ou wonde bloei. Jy behoort die verskil te ken tussen kies en aanvaar. Dis 'n moeilike een want mense sê altyd vir jou dat jy God moet aanvaar en ek hoor altyd so jy moet God aanvaar, jy moet God aanvaar. Maar die oomblik wat ek God gekies het, het dinge regtig vir my begin verander, verstaan. En dit het baie groot verskil gemaak, verstaan. En dit voel of ek meer hoop het en meer doel het in die lewe. En dit is nou klisjé, maar dit voel of ek aanvaring gekry het. Net omdat ek gekies het, verstaan. Dit is my baie interessant dat jy hierdie goed noem. En ek wil dit terugtrek na jou musiek toe. Jou debuutalbum Sonde is vrygestel. Daar was altyd hierdie sentrale tema van jou ervarings of jou wedervarings van God en liefde. Daar het 'n lang tyd verloop tot en met jou laaste werk waarin jy werk, maar die storielyne gaan nog steeds oor jou ervarings oor God en oor liefde. Of het dit verander? Dit sal ten toe nooit verander nie. Ek glo die wêreld gaan oor liefde en oorlog en godsdiens en geld. En so ek sal nooit wegskuif van dit af nie, want dit is die realiteit. My musiek gaan altyd oor realiteit. Dit gaan nie oor fiction nie. Ek het eendag 'n onderhoud geluister waar iemand vir jou gevra het waar spandeer jy die meeste tyd en jy het gesê in my kop. Nou jou kop is 'n muurnes van fascinerende denke. Het jy al in hierdie termietnes van jou kop uitgevind wat jou doel op aarde is? Ja en nee. Want ek dink nie ou het heeltemal kontrole oor dit nie. Maar
ek begin voel dat ek mense kan help. Dit help nie gaan na rehab toe en jy sit daar na so 'n ou wat met jou praat en hy het nog nie eens 'n sigaret in sy lewe gerook nie, verstaan. En ek dink deur musiek is die beste way om die boodskap oor te dra, om mense te help. As ek net een nou help, een laaitjie wat in sy kamer sit en hy's in hierdie verskriklike groef. Ek meen, ek was al daar en dan weet ek nie wat om te doen nie, verstaan. Want jou pa kan jy nie help nie, jou ma kan jy nie help nie. Op daai stadium kon God my nie help nie. Maar ek het een song van Paul Jam gehoor en dit het my uitgekry. Steun, baie dankie vir jou dapperheid en jou eerlikheid. En die liedjie waarmee jy gaan uitspeel, vertel dan ook nou maar die verhaal van jou in die musiekbedryf. Is ek reg? Ja, dis 'n cover song van BZN jare terug. Just an Illusion is die song se naam. Nou ja, kom ons luister. Oh, I've been told about living like a star. Hotel rich champagne and caviar. But no one ever showed me the reverse, and it really hurts. Oh, baby, it really hurts. And baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion.